Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons is hierdie week by les 11 vir 2 tot 8 September om die opperste loyaliteit aan Christus te bewys. Ons geheetekstvers vind ons in Efesiërs 6 vers 9 dit lees. En Here doen dieselfde teenoor hulle en laat staan die dreigemente, omdat julle weet dat ook julle eie Here in die hemel is en by hom geen aanneming van die persoon nie. Efesiërs 6 vers 9, ek lees weer. En Here doen dieselfde teenoor hulle en laat staan die dreigemente, omdat julle weet dat ook julle eie Here in die hemel is en by hom geen aanneming van die persoon is nie. Efesiërs 6 vers 9. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir vandagse les. Dankie Heer vir die nuwe voorreg en geleentheid om u lesie met ander te deel. Sal u asseblief my verstand en my lippe aanraak, Heer, asseblief dat ek u woord reg sal verkondig en uitdra. In Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat julle saam ons inskakel vir vandagse les. Ons is vandag by Dinsdag 5 September. Slavernij in die skrif en in die geskiedenis. En dan vraag die les, lees deur die Bybelse raad aan slawe en slawe eienaars in die volgende skrifgedeeltes. Nou, ons gaan nie allemaal lees nie. Ek gaan net Efesiërs 6 vers 5 tot 9 lees. Ga lees u gerust die res. Die volgende is Kolossense 3 vers 22 tot hoofstuk 4 vers 1, wat baie dieselfde is as Efesiërs 6 vers 5 tot 9. Het herhaal basis al die punte. En dan 1 Korintiërs 7 vers 20 tot 24, 1 Timoteus 6 vers 1 en 2 en 1 Petrus 2 vers 18 tot 25. Nou Efesiërs 6 vers 5 tot 9 lees: Diensknegte, wees gehoorsaam aan julle Here na die vlees, met vrees en bewering en opregtheid van julle hart soos aan Christus. Nie met oordiens soos mense behaars nie, maar soos diensknegte van Christus wat die wil van God van harte doen. En met goedwilligheid die Here dien en die mense nie, omdat julle weet dat elkeen vir die goeie wat hy doen, loon van die Here sal ontvang, of hy 'n slaaf of 'n vryman is. En Here, doen dieselfde teenoor hulle, en laat staan die dreigemente, omdat julle weet dat ook julle eie Here in die hemele is, en by hom geen aanneming van die persoon is nie. In die slavernij in die Grieks-Romeinse wereld was hy gebaseer op 'n enkele etnische groep of 'n ras nie. Inteendeel, Christenslawe en Christenslawe eienaars het saam in die huiskerke aanbid in die Efesiërs. Daar langs mekaar saamgesit en God aanbid. Stedelike huishoudelike slawe het soms opleidingsgeleenthede gekry en as argitekte, geneesheere en filosowe gewerk. Ons dink byvoorbeeld aan Daniel wat ook baie hoë pos en status geniet het terwyl hy in slavernij en ballingskap was. Baie van hulle het na 'n kort periode van diens was hulle vrygelaat gewees. Maar in die geskiedenis van die wêreld, die meeste van die slawe het nooit hulle vryheid ontvang nie. Nou sê die skrywer van die les hierso: In 'n poging om sulke verskille te herken, het 'n aantal van die onlangse Bybelvertalings die Griekse term doulos of slaaf in Efesiërs 6 vers 8 tot 5 as diensknegg vertaal. Nou, u sal sien, in hierdie ander skrifgedeeltes is die woord diensknegg ook gebruik oralster, en dit is waar die woord doulos gebruik was. Behalwe hier by Petrus, 1 Petrus 2 vers 8, 10 tot 25, gebruik hy die woord auketek, wat beteken a fellow resident that is menial, domestic or household servant. Hy sê hierso onder andere: diensknegte, wees julle Here onderdanig met alle vrees, nie alleen aan die wat goed en vriendelik is nie, maar ook aan die wat verkeerd is. So hierdie siening wat die skrywer hierso het, is dat hierdie Griekse term doulos in die onlangse Bybelvertalings verander is na diensknegg.
Maar as ons ou vertaling, ons ou Afrikaanse vertaling waar die woord diensknegt gebruik, is ook die King James Version waar die woord servant gebruik en nie die woord slaaf nie. So ek weet nie wat die skrywer bedoel met onlangse Bybelvertalings nie. Nou ons weet dat slawe was baie, baie wreed behandel gewees. Hulle was onderhewig aan die amper onbeperkte mag en autoriteit van die slawe eienaars, wat hulle en hulle gades en kinders besit het. Die skrywer hier van hierdie les sê dat die vertaling van Doulos as slaaf die verkieslike een is, dat hierdie vertalings wat die woord diensknegt gebruik verkeerd is, dat eerder maar die woord slaaf moet wees. Ek weet net nie wat sy onlangse Bybelvertalings die persoon van praat nie, so ek kan nie veel kommentaar daar rondom gee nie. In Paulus' wêreld was slavernij in die orde van die dag, maar hy was nie 'n sosiale hervormer gewees nie, hy was net 'n leraar wat die gelowiges geleer het. Hier is 'n aanhaling uit Scott McKnight se letter to Philemon, bladsy 10 en bladsy 11 lees, sy toekomstvisie, daar word nog praat hier van Paulus, sy toekomstvisie was nie om slawe in die Romeinse Rijk vry te stel nie. Sy visie was liewer oor iets anders as wetlike vrystelling. Dit wil sê, 'n nuwe skepping van broeders gebaseerde gemeenskap, wat op die aanneming as kinders van God gegrond is. Vir Paulus moes die sosiale revolusie in die kerk begin, in die liggaam van Christus op die plaaslike vlak, en in die Christenhuiskerke en gesinne. Dan is hier 'n vraag aan die einde van die dag. Een van die groot skandvlekke in die geskiedenis van die Christelike kerk is hoe sommige van hierdie Bybelskrifgedeeltes oor slavernij gebruik was om die toepassing daarvan te regverdig. Watter bangmaak boodskap moet ons hieruit wegneem of leer oor hoe versigtig ons die woord van God moet hanteer? Nou ek moet sê, ek stem glad nie ooreen met hierdie sentiment nie, dat dit die Christelike kerk is wat sommige van hierdie Bybelskrifgedeeltes verkeerdelik gebruik het om slavernij toe te pas. Nee, dit is juist die Christelike kerk wat slavernij gestop het in die wêreld. Was daar Christelike groepe gewees wat het wel gedoen het? Ja, maar jy kan nie net sê, dis die Christelike kerk en allemaal onder die selfde kam skeer nie. Die selfde sal een mens, sal het verkeerd wees om te sê, dat alle moslims soek die dood van Christene. Dis glad nie waar nie. Jy kan nie allemaal onder die selfde kam skeer, net omdat daar een groepie is, wat wel hierdie dinge doen of gedoen het of so gedink het nie. Maar ja, daar is een groot gevaar daarin, om die woord van God iets te laat sê wat by jou pas. En daar is mense wat het gedoen het wanneer het kom by slavernij en hulle baie wreed behandel het, soos hierdie gedeelte wat ons vind in Petrus. Diensknegte, wees julle Here onderdanig met alle vrees, nie alleen aan die wat goed en vriendelik is nie, maar ook aan die wat verkeerd is, sien hierdie gedeelte kon gebruik word om te sê, al slaan ek jou, jy moet net doen wat ek vir jou sê. Maar dit is nie eintlik die boodskap wat Petrus hier so oordra nie. Ga lees gerus die hele gedeelte tot by vers 23, om meer te sien wat hy eintlik daar so sê. Wanneer kom by slavernij, word daar 'n beskuldiging ingevoer aan God. Hy het slavernij ingestel. Of God dra die goedkeuring weg vir slavernij. Slavernij. Hoekom? Want hy die Israeliete toegelaat om slawe te hou en ook reëls daar volgens gegee. As ons moet gaan kyk na hoe slawe behandel was in die ou wêreld, hoe wreed, hoe onmenslik die ou wêreld die slawe behandel het, kan een mens verstaan hoekom God die Israeliete toegelaat het om slawe te hê, want hy het vir hulle gesê, onthou, julle was ook slawe gewees. Behandel julle slawe reg, menslik. Moenie julle mishandel nie. Wees goed vir hulle. Onthou, julle was ook slawe gewees. Op daardie manier het God 'n mandjie van toevlug geskep, waar andersins, dink net daai deur duisende slawe wat die Israeliete gehad het, hoe hulle behandel, hoe hulle lewens sou wees,
as hulle in die hande van die wereldse slawedrywers moes geval het. So God het dit toegelaat, nie goedgekeur nie, maar toegelaat vir die beskerming vir mense wat in slawernij geval het. Sou die Israeliete hulle weggewys het, sou daai mense se lewens hel gewees het. Kom ons hou in gedagte, daar's niks wat God doen, as het nie is deur liefde nie. Ons mag miskien nie altyd die volle prentjie sien nie. 100% verstaan hoekom dit is soos wat het is, hoekom God dit toelaat nie. Maar een dag sal ons verstaan. As ons net nou al kan vertrou, God is getrou. As die Bybel vir ons sê God is liefde, dan is hy liefde. Ons verstaan dit net nie altyd nie. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir vandag se les. Ek bid die Heer asseblief dat jy ons sal help om mekaar met eer en respect te behandel. Mense wat vir ons werk, mense vir wie ons werk, dat ons diensbaar aan elkeen sal wees en sal behandel asof daai persoon Christus is. Help ons Heer asseblief om hierdie gesindheid te kan uitleef in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons ingeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.